Gewone mense, buitengewone God, getuig. Goeiemôre en baie welkom hier by Getuig. Ons is baie opgewonde, soos gewoonlik, om van die Here se goedheid te hoor in mense se lewens. En vandag het ons vir Christa Kleinhans hier by ons. Nou Christa, jy het nou al 'n paar keer hier deur my winkel se deure geloop, so ek weet van jou en ek het 'n groot gedeelte van jou storie gesien, soos wat jy in en uitstap in my winkel. En ons verwys nou letterlik na jou seentjie wat ek wil amper sê nie groot geword het in die winkel nie, maar ek het hom gesien groot word. Dit is. En vertel vir ons jou storie vanmôre asseblief. Okay, baie dankie vir die geleentheid dat ek my storie kan deel. So ja, ek het sê maar altyd 'n storie moet begin hê en ek begin maar altyd my storie waar ek en my man baie jonk getroud was. En jong, ons het ook maar soos die jong mense die verkeerde paaie gestap, verkeerde dinge gedoen en kan ek sê, ons was baie jollers, soos wat ons dit sal noem, en ons is even bikers gewees, en ons het al hierdie dinge gedoen, en weet jy, dit was maar nog altyd van jongs af 'n begeerte in my hart om 'n mamma te wees. En ek het 'n miskraam gehad in 2015, ek en my man was getroud in 2012, so toe het ek my eerste miskraam gehad in 2015, toe het ek reeds al daai ongeloof begin kry van, gaan ek ooit 'n mamma kan wees, en toe wou ons, ons het 'n trauma gewees in ons lewe, maar weet jy, ons was nog nie reg, dink ek nie, want toe het ons nog steeds gegaan en jy drink en jy jol en jy dink al hierdie lekker dinge van die lewe is die regte wy om te gaan. So toe het ons maar weer probeer in 2018 en toe het ek deur 'n ginekoloog en so aangesien, okay, maar ek het bietjie meer probleme as wat ek gedink het. Ek het endometriose, ek het sist op my eierstok, en dadelik het my hoop nog meer geval. En so het die dokter gesê, okay, maar hulle doen 'n klein operasie, verwyder die endometriose, verwyder die sist en dan sal alles net fyn wees en ek kan weer probeer om 'n kind te hê. So het ek my hoop op 'n dokter gesit en dit is nie waar ons hoop moet sit nie. Ek het wel gegaan vir die operasie en toe het ek ingegaan, dit was veronderstel om 'n halfuur prosedure te wees en toe dit op die ou einde 2 ure prosedure geraak en toe ons uitkom uit die theater uit en my man was hysteries want hy verstaan nie hoekom ek so lank in theater nie. Toe het die dokter vir my kom sê, maar hulle het 'n verkeerde prosedure op my gedoen. O, genade. So ja, ek het toe nou baie interessant gisterand toe dog ek, wag, kom ek gou net myself bietjie voorberei en ek gaan lees net weer op die prosedure wat hulle op my gedoen het. So wat hulle gedoen het op my wat verkeerdelik gedoen was 'n in Engels is 'n endometrial ablation. So dit is waar hulle heeltemal jou baarmoederwand totaal en al brand. As jy mooi gaan oplees, sê dit ook, dit word net gedoen op vrouens wat nie wil kinders hê nie. So daar het my hoop totaal en al geval. So ek wou net noem, ek het gevoel, nou wat ek het besef, wat die vyand vir kwaad bedoel, het God gekom en ten goeie verander. Ja. So daar's 'n rede wat ek deur al hierdie goed moes gaan, want anders sou ek nie vandag hier gesit en getuig het nie. Dis reg. Wow. Ja. So, ek het nog steeds hierdie hartsbegeerte in my gehad. Ek moet sê, ek het ook groot geword as kind aan die kerk en Jesus geken en ons het almal groot geword Christelik, maar nooit het jy daai intieme verhouding met hom gebou nie. En ek moet sê ek het in 'n verskriklike depressie ingegaan en van ek gaan nie 'n mamma kan word nie en my man het ons gelei na 'n pastoor toe waar ons weer hoop gekry het en dit is in 2018 na al hierdie gebeurtenisse wat ons toe besluit het, okay, wel, nou moet ons lewe omdraai en ons het ons harte vir die Here gegee en ons het totaal en al net besef, okay, laat die hele jol lewe tydperk agter ons, kyk voor ons, vertrou op die Here en dit is 'n groot journey wat begin het. Dit is nie 'n instant ding van jy loop nou pad saam met die Here nie. Dit is baie bid, baie tyd in die woord spandeer, baie dinge wat jy van jouself moet afbid, wat jy moet ontslaa raak van en jy moet letterlik alles aan Jesus oorgee sodat jy weer kan daai hoop en liefde vind in jou. En
ek wil nou nie heeltemal van trek af gaan nie. So ek wil gesê het, ja, dit is 'n woord wat vir my uitgekom het. In Johannes 10 vers 10 praat dit waar die vyand kom om te steel, slag en verwoes. En dis wat die vyand wou kom doen het in my lewe. Want hy het totaal en al waar lewe vandaan kom, jou baarmoeder, vir 'n mamma, kom verwoes. Sjoe. En toe het ek my hoop in die Here gesit en ek het daai geloof gevind om te weet, maar net hy kan lewe gee. God kan vir jou lewe gee en dit is 'n geloof waaraan ek moes vashou. En dit was nie maklik nie, want soveel twyfel kom in. Die vyand gebruik die mense die naaste aan jou om jou te laat betwyfel in jou geloof. Ek het so erg dat mense vir my gesê het, jy gaan nie kan swanger word sonder die hulp van 'n dokter nie. Gaan terug dokter toe. Hulle het my so laat betwyfel, maar ek het so vasgehou in my geloof, want dit is 'n saad wat net God in my hart kom plant het. Hy het daai geloofsaad in my hart kom plant. En ek het gegaan vir 'n tweede operasie. Ek moes weer gaan net om te probeer red en my baarmoeder en alles weer net bietjie te kan herstel, maar daai dokter het weer eens aan my bevestig, ek kan nie swanger word normaal nie, ek moet deur behandeling, en ons het daai pad gestap, ons het behandeling probeer, ek het inteendeel baie siek geword, en dit is nie 'n maklike stappad gewees nie. Ekskuus, en dit is deur daai tydperk wat ons ook gegroei het en groot en nader aan Jesus begin beweeg het. En dit was toe hy vir my daai saad van geloof in my hart kom plant het. En vir my kom sê het, ek gee lewe en jy sal 'n baba hê. Hou net vas aan my woord. En ek het op dit gestaan. Dit was regtig nie 'n maklike pad gewees om te stap nie. En ek moes verskriklik vergifnis deurgaan. Vergifnis was een van die grootste dinge wat ek moes neerlê, want vergifnis maak jou siek. Onvergewensgesindheid, ekskuus, dis die reg. Ja, onvergewensgesindheid maak jou siek. En ek moes die dokters vergewe, ek moes soveel mense in my lewe vergewe. Ek moes vergewe van waar ek klein was. Ek moes myself kom heel maak. So ek het letterlik toe ek die dag besluit het, okay, alle behandeling sit ek nou een kant en ek vertrou totaal op God, het ek begin 'n healing proses ingaan. En dit is waar ek geestelik genesing gekry het my liggaam ook, ek het letterlik gevoel hoe my liggaam genees. En ek kon voel hoe my vroulike dele net weer begin werk normaal. En dit kon ek alles net aan die Here toe gee. En dit was so 2 jaar na dit, wat ons baie gebid het. Ek moet dit net noem. In 2020 het ek weer 'n miskraam gehad. So ek het normaal swanger geword toe op die ou einde. En ek het 'n miskraam gehad. Dit was ek was net so 4 weke swanger. So dit is vir my baie mense was half teen my, want ek het die hele tyd gesê, die Here het my net kom wys wat ek kan doen. En ja, natuurlik het ek gehuil, dit is nie lekker om 'n miskraam deur te gaan nie, maar die Here het my weer kom hoop insit, waar die vyand weer probeer kom steel het. Maar ek gee lewe, ek kan in die barren wasteland. Presies. Lewe oprig. Ja, dit is net so. En dit is waar ek, toe half, het die Here vir my so 'n belofte in my hart kom sit, van, die vyand het 2 probeer wegneem van my af, die Here gaan vir my 2 gee, en ek moes vashou aan daai belofte, ek het so vasgehou, so in 2021 het ek uitgevind weer ek is swanger, en my seentjie Joshua is toe gebore, wat ook 'n baie moeilike tydperk was, want hy is te vroeg gebore, hy is weer eens om 32 weke gebore, so dit is asof die vyand die hele tyd 'n aanslag op my lewe het, hy probeer keer, en probeer wegneem, en dan kom die Here en hy draai dit in goed in. So, dit is as jy soos half gekies is, en almal van ons is gekies om vir die Here te werk, maar dit is asof die vyand dit weet, en hy wil alles probeer stop vir jou, om die Here se goedheid te kan wys. So, ek het vasgehou aan, of die Here het vir my 'n skrif gegee, wat ek graag wil deel, wat daarop neerkom oor, hoe dit amazingly is, dat die Here my seentjie vir my gegee het, waarvoor ek net my hart opgesit het. Daai hartsbegeerte wat ek gehad het om 'n mamma te wees, het die Here vir my kom gee, want ek het vasgehou aan hom, en dit kon net nie anders nie. So ek deel, dis 1 Samuel 1 vers 27, waar die Here sê, of waar,
dit gesê het, ek het die Here gevra om my hierdie kind te gee en hy het my gebed verhoor. En weet jy, dis iets wat ek wil deel. Ek het altyd net aan daai gedeelte van die skrif vasgehou en so die Here vir my kom wys, maar lees net bietjie verder. En toe ek verder lees en dit sê, nou gee ek hom terug vir die Here. Hy sal lewenslank aan die Here behoort. Toe besef ek, maar ek moet my kind opdra aan die Here elke dag vir hom bid. Sy lewe was ook in gevaar met geboorte al, en die eerste jaar van sy geboorte was baie moeilik. Hy was baie in en uit die hospitaal uit. Hy is prem gebore, sy longetjies was nie ten volle ontwikkel nie, en daar's nog so baie getuies wat daaruit ook kom, want waar hulle gesê het vir my, hy gaan ten minste 2 maande in die NICU wees, 3 weke, toe kom hy uit. Ons het letterlik in daai tydperk geleer hoe om te bid. Ek het langs sy bed gesit, dag en nag en gebid. En waar jy nie meer weet wat om te bid nie, het die Here my geseën met tale, en ek het in tale langs sy bed gesit en bid, en die Here het ons so geseën en hom so opgetel. Die Here het ons gebruik in die NICU vir ander babas, om vir ander mammas te bid. So alles wat jy deurgaan, daar was 'n rede hoekom ons daardeur ook moes gaan. Die Here gebruik alles wat jy dink is sleg in jou lewe ten goeie. Ja, hy laat alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. Vir die wat hom liefhet. Ja. Dit is net En so. ek sê altyd, jy weet, in daai storm, you don't understand. Maar as jy daardeur kan kom, net deur die genade van die Here, en jy kyk terug en jy sien daai hele prentjie, dan kan jy sê, kyk hoe die Here dit gebruik. Ja. Selfs in julle storm Ja. en vrees, het julle nog steeds goed gedoen vir hom. Ja, en dit is soos jy nou sê, partykeer ons het so nodig om ons getuies te deel. Want toe ek nou weer eens gisterand gaan my notas hervat en hierdie getuie deel en neerskryf, dan besef jy net weer wat het die Here vir jou kom doen. En jy kry net weer hoop van die Here is nog heeltyd met my, en dan sien jy maar, ek het vergeet van hierdie wat die Here vir my gedoen het, en al hierdie dinge wat die Here vir my kom wys, en soos ek sê, die Here bou elke dag aan ons getuie, eintlik, want dit het toe nou nie daar gestop nie. Ek het, nadat Joshua, hy's nou al amper 4-jarige seentjie, en hy's gesond, en hardloop rond, en hy's baie intelligent, en dis nog iets wat almal vir my gesê het, omdat hy te vroeg gebore is, gaan hy 'n agterstand hê, en nou sê hulle vir my, hy is eintlik voor, want ek het hom opgedra aan die Here, presies soos wat die skrif gesê het, ek moes hom teruggee aan die Here, want die Here het hom vir my geleen, so ek moet hom opdra aan die Here, en hy is nou intelligent, en ons is dankbaar daarvoor. En so het ek vasgehou aan die belofte, want die Here het vir my beloof, ek gaan my tweede baba terug hê, wat weer eens van my kom vat was. Ja. En ek het so vasgehou aan daai belofte, en my man was nie reg daarvoor nie. Ek gaan eerlikwaar vir jou sê, alles wat ons deur is met Joshua, het hy gesê, hy sien nie kans vir nog 'n baba nie, hy sien nie kans vir nog 'n kind nie. En ek het vir die Here gaan sê, maar Vader, U het daai belofte in my hart kom sit. Ek gaan nog 'n baba hê, en nou is my man nie vir dit nie. En so moes ek bid vir my man ook. En inteendeel het my man vir my gesê, wel, as jy nog 'n kind wil hê, moet jy bid vir my hart moet verander. En ek het dit regtig gedoen, ek het ingetree vir my man. En wat het die Here kom doen? Hy het vir my man eerste gewys, ons gaan nog 'n baba hê. En hy het dit so duidelik aan my man gemaak om vir hom te wys, dit gaan 'n dogtertjie wees. En ons het 2 jaar na Joshua, het ek toe net weer vasgehou aan daai belofte wat die Here vir my kom wys het, en ek het weer normaal swanger geword. Soos toe ek terugkom by die dokter, ek sê vir hom, ek is weer swanger, en toe sê hy, this is miracle baby number 2. Die dokters was verslaan om te weet, kyk wat die Here kom doen, en dit is net amazing hierso is, en ek sê altyd, sy is my beloofde baba. Joshua is my wonderwerk baba, en sy is my beloofde baba, want die Here het so my beloof. Ek verwys na 'n skrif toe van Maria, en in Lukas 1 vers 45, wat sê, jy is geseënd, omdat jy vertrou het, dat die Here sal doen wat hy gesê het, hy sal doen. En ek het so vasgehou aan daai skrif, want ek moes vasgehou het aan daai belofte. Weereens het daar soveel twyfel ingekom en gewonder, moet ek regtig nog 'n kind hê? Moet ek weer daardeur gaan? Is ek reg daarvoor? En daar het ons vir Tianay, sy's nou 'n jaar oud, gesond, normaal gebore. Sy is hierdie sterk dogtertjie, en die Here het dit vir my man kom wys. Dit was net wonderlik. 'n skrif wat
ek en my man gedra het van dat ons besluit het om ons harte vir die Here te gee, wat die Here vir ons kom wys het, wat hy vir ons beplan, is 'n skrif wat Hebreërs 11 vers 1 en ek sien dit hier op jou winkelsentrum, dit is so mooi wat dit vir my so uitstaan, wat sê, wat is geloof dan? Dit is 'n vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien inderdaad sal gebeur. Dit is die bewys dat God die dinge wat ons nog nie kan sien nie, waar sal maak. Yes. En dit sê net alles in een. Dit word so mooi saamgevat. Ons het vasgehou in dinge wat ons nog nie kon sien nie, maar die Here het dit vir ons waar gemaak. En die Here bou nog steeds aan ons getuie. Daar is soveel wat nou in ons lewe eintlik gebeur, wat dalk op 'n ander dag moet ek getuig, en dit is net, die Here is so besig met ons, en om hierdie getuie te kan deel, en om hoop vir vrouens te kan gee, om te sê, gaan na God toe, gaan hou vas aan wat hy vir jou in jou hart sit, wat hy vir jou beloof, want dis net hy wat kan lewe gee. Absoluut, ja. Ek het gisterand inteendeel, is dit 'n nuwe revelation wat die Here vir my kom wys het, om vir my weer eens te wys. Ek wil 'n klein getuie deel op Tiaan se eerste verjaarsdag. Sy is die 1 Augustus gebore, so ons nou sy rukkie terug wat haar eerste verjaarsdag was, het sy was sy bietjie siekerig, sny tande, en dis maar nie lekker dinge wat baba deurgaan nie, alle mamma sal dit weet. En so het sy ons 'n partytjie gehou vir die Saterdag, wat ons net weer die goedheid van die Here wou gedeel het, en celebration van 'n nuwe seisoen in ons lewe waarmee die Here besig is, en ons wil haar lewe regtig gevier het. En daai aand het sy 'n bietjie koors, en sy's nie lekker nie, en ek dink laat ek net vir 'n bietjie pynstroopie gee, laat sy net kan rustig geraak, laat sy kan lekker slaap. Sy was heeldag in die son en so aan. So gee ek vir die pynstroopie, en soos enige mamma weet, beklei 'n baba daarteen, en ek is toe nou gee dit vir haar in, en op daai oomblik begin sy te verstik. Maar dit was nie klein verstik nie. Sy het verskriklik groot verstik. Sy het opgehou asemhaal, sy het begin blou raak, en ek het so groot geskrik, my man het haar vasgehou, so ek het letterlik gesien hoe die lewe uit haar uitgaan. Sy het so pap begin raak in sy arms. En al wat ek en hy op daai oomblik gedoen het, is uitgeroep het na die Here toe, en gesê, Vader, help. Ons weet nie wat om te doen nie. U moet lewe terugsit, en my man het letterlik gesit, Here, laat haar asemhaal in Jesus naam. En ons het gesien hoe sy so begin snak na asem, en net begin asemhaal. Dit is asof die Here net daai lug in haar longetjies ingeblaas het, en sy het begin asemhaal. En toe ons daai Sondag in die kerk kom, toe is daar een van die ouer dames wat kom getuig het oor haar man, wat ook dieselfde tydperk, en hulle, dis baie meer ouer paar, kan ek sê, wat haar man ook geval het, en opgehou asemhaal het, en die Here het lewe kom terugplaas in hom. En toe besef ek, hoe amazing is God, wat kan lewe terugplaas, waar die vyand dit wil kom wegvat. Hy het eerstens kom probeer wegvat, dat die Here enigstens lewe kan in my sit, deur om weg te vat dat ek 'n baba kan hê. En toe probeer hy weer met my 1-jarige dit wegvat, en hy het dadelik lewe teruggesit, waar ons uitgeroep het na hom, waar daar 'n ou dame vir haar baie ou man kom roep het, Here, sit lewe terug. Hy dadelik kom lewe terugsit in daai man, want hy het geval, en sy het uitgeroep na hom, en hy het dadelik weer asem gehaal. Dit is God van lewe. Die vyand wil kom steel, wegneem en verwoes, en die Here kom, en hy kom gee lewe. Absoluut. Wonderlik. Nee, ek sit heeltyd hier, en ek hang aan jou lippe, want dit is so wonderlik om te luister, en ek kan sien die passie brand in jou hart, om dit te deel. Daai dankbaarheid, daai genade wat jy ervaar. Ek sê altyd, as 'n mens, ons sing so maklik Amazing Grace en al die dinge, maar ek kan altyd sien in die mense wat getuig, wie het al daai genade gesmaak. Selfs in die grootheid wat ons dink is groot, dink ek is dit 'n druppel in die emmer van wat werklik in God steek, in sy genade, jy weet. Maar ek kan altyd daai passion sien, en sien, julle het die genade van die Here al beleef. Ek wil net gou een vraagie vra, en ek dink, as jy dalk bietjie bemoedigende woorde het, want daar's soveel van ons
dames, ek wil nie sê mamas nie, dames wat smag daarna, en ek sê vir daai mense wat absoluut glo, van dag 1 af was ons as vrouens gemaak om te kan moeders wees. Ja. Dis in ons nie net in ons wesige blueprint nie, maar in ons liggame, jy weet, daai fisies ons gemaak vir dit. Dit is. En soos jy sê, ons word absoluut attack daar. Maar hoe hou jy moed as dit nie kom in jou tyd nie? Want ons tyd en God se tyd, nê? Dit is waar. En dis die moeilike deel, Ja, om dit te is. sê, bly moed hou, ten spyte Ja. van my tyd en God se tyd. Dit is so waar, want om net vinnig te noem, net voor ek uitvind het ek is swanger met Joshua, het ek by die Here gaan sit en gesê, Here, ek weet u tyd, maar wanneer? Ek wil nou weet, ek kan nou nie meer wag nie. Ja. En ek het so 'n vertroue in my hart gehad dat ek weet u kan dit doen. En dit gaan dit doen. Ja, en u gaan dit doen. Maar ek weet dit gaan op u tyd kom, maar asseblief, ek wil nou weet, wanneer gaan dit nou gebeur? So dis regtig so, dis moeilik om daai moed te sê en weet jy, ek dink waar ek my moed gekry het is in die woord. Want jy kan nie gaan elke dag leef sonder om tyd in die woord te spandeer en tyd by die Here self te spandeer nie. Want hy is die enigste een wat daai geloof in my hart kom sit het. En niemand anders kan dit vir jou in jou hart sit nie. So hoe meer tyd jy in die woord spandeer, hoe meer tyd jy by die Here spandeer, hoe meer hoop kry jy, hoe meer geloofs gee hy vir jou om te weet hy kan vir jou gee. En dit gaan nie net om mamma te wees en net om, dit is vir enige uitdaging. Enige uitdaging, daar's die regte woord, wat in jou lewe kom. En jy weet, jy het hierdie pad om te stap. Spandeer tyd in die woord, spandeer tyd by die Here, sit dit by sy voete, maak tyd. En dit, weet jy wat, ek het iets neergeskryf inteendeel in my vorige getye, wat my man sê, time is a myth. Want jy sê altyd, ek het nie tyd nie. En jy is so besig, die lewe is vandag so verskriklik besig. Mens kry nie meer tyd om stilte tyd te hou en by die Here te sit nie. Maar weet jy wat, die Here gaan vir jou die tyd gee. Maak tyd. Ek het ook ek gaan net vinnig noem, wat ek in 'n depressie ingegaan het na Tianay se geboorte. En die Here het my daar uitgehaal, want ek het ook gevoel ek het nie meer tyd vir hom nie. Ek is te besig met my kinders. En ek het die hele tyd my kinders die skuld gegee om te sê ek kan nie by die Here uitkom nie. Maar weet jy, die Here het my so kom wys, maar hy het ek eintlik vir jou tyd gegee, jy het dit net nie wys gebruik nie. En nou is ek so geseën dat ek nog steeds kan borsvoed. En gister het Tianay wakker geword met koors. En ek sê, Here, ek moet voorberei en ek het al hierdie dinge om te doen. En toe die Here vir my kom wys, daardeur het hy my ook gehelp, want sy 'n borsvoed baba wat siek is, wil net aan jou bors wees. Sy wil net aan mamma vas wees. Toe wys die Here vir my, jy het meer as genoeg tyd nou om te bid. En om by my te sit, want ek het vir die Here gesê, elke keer as ek sit met Tianay en sy drink aan my en ek moet net, al wat jy kan doen is stil sit. Ja, jy is nou Is stil. tyd wat jy by die Here spandeer. En so het ek so voorberei met haar wat gister nie lekker was nie en wat siek was en ek is nou te bang om vir haar medisyne te gee nadat sy so verstik het. So dit is waar die Here ons liggame nog meer so amazing maak, want alles wat sy nodig het uit my uitgekom deur die melk wat sy deur my gekry het. En so het die Here tyd gemaak vir my om by hom te spandeer om voor te kan berei. So dis eintlik wat ek nou wil sê is tyd by die Here. Spandeer tyd in die woord en spandeer tyd by die Here. Dit is net hy wat dit vir jou kan gee. En hy sal vir jou tyd maak. Ja. Jy moet dit net gaan. Ek hou van daai wat jy gesê het, time is a myth. Ek's ook baie gejaag, ek self 'n tweeling en dis take en dis al die dinge. En ek sit gereeld en sê ek, Here, U is die God wat alles gemaak het. U het tyd ook gemaak. Ja. Wat sort of mens gemaak is in hoe ons dit lees en so, maar hy het gesê, so lank is 'n dag, hy het dit gemaak, Here, U is die God van tyd, help my om my tyd goed te bestuur, en om te sien waar het ek regtig tyd, en soos jy sê, met wysheid te gebruik, en ja, ek moet sê, partykeer kom doen ek eers bietjie stilte tyd hier by die winkel, maar dan is dit nou al 8 uur of 9 uur weer, dan is dit al gejaag. Maar die oggende wat ek dit reg kry om vroeër dit te doen, is die dae wat ek die meeste tyd het. En dis nie omdat ek vroeër opstaan nie. Dit voel vir my, God help my dan net om my tyd
dit voel vir my hy sit om 'n bietjie in slow motion. Ja, Ek voel net ek het meer tyd daai dae. Ja. En dan kom die vyand en steel daai tyd wat jy eintlik in dit wil sit. Jy is bietjie moer of jy verslaap of wat ook al of iets gebeur. Dit is Maar, so waar. ja. Ja, ek self het dit gesien en soveel al daaroor getuig wat ek sê. Ek het in die oggende ook staan vroeër op en en toe het ek agtergekom ek is nie 'n oggendpersoon nie. En toe die Here vir my kom wys, weet jy wat? Mense Jy's is. 'n aandpersoon. So as hy kinders gaan slaap en almal is stil en rustig in die huis, dan spandeer ek my stilte tyd by die Here. dis So vir awesome. elke vrou wys die Here dit anders. Yes. Party vrouens moet al 4:00, 5:00 in die oggende opstaan. Sorry, dit werk nie vir my nie. Ek slaap in. Ja. En dan staan ek bietjie of maar dan gaan slaap ek later. Ja. Maar dan gaan slaap soos ek het gisterand na 12 uur gaan slaap en Tiaan hy drink nog aan my deur die nag en toe voel ek Here mag gaan soveel min slaap in hê asseblief gee my genoeg krag vir môreoggend en dan môreoggend staan ek op en dink ek wow dit voel of ek 'n hele nag se rus in het want ek het my tyd aan die Here gegee. Absoluut. Gisterand het ek tyd by die Here spandeer. So dit is soos jy sê as jy jou tyd vir die Here gee maak hy jou tyd vir jou meer. Dis amper dit voel so dit voel ja. So, ja. Ag dis wonderlik. Ag ek sê vir jou so baie dankie. Dis vir my so voorreg om hier te hê en vir die ouens wat dit nou obviously nie weet nie, dit was ook maar 'n paar keer se vat en los en so, maar jy sê dis wonderlik. Ek is so dankbaar en ek glo jou storie gaan harte raak, want die wat ek gesê het my hart geraak. Al het ek dit eintlik al gehoor. Dis wat lekker is as ons dinge praat oor die dinge van die Here. Daar's mos die gesegde jy moet net nie so besig wees met die dinge van die Here dat die Here van die dinge mis nie. Okay. Maar dis so lekker altyd om te praat oor die dinge van die Here en dit wat die Here doen in sy faithfulness laat dis elke keer vars, dis elke keer lekker en dis elke keer nuut. So ek sê vir jou baie dankie en ek sê ook vir jou man baie dankie wat kom help het vanoggend met die tweeetjies. Hulle is nou op 'n lekker besige ouderdom. Maar alles pragtig en dis vir my lekker om hulle te sien. Ek het nou vanoggend eerste keer vir Janey in lewende lywe gesien. Ja. Maar ek sien altyd op jou status en dit is vir my so mooi om te sien hoe hulle so saam groot word en ons dank die Here vir hulle lewens want ons weet die Here het ook 'n plan met hulle in die toekoms. O ja. En dis hoekom hulle aangeval word. Dit is maar die Here het 'n plan vir spore wat hulle moet trap en ons bid die seën van die Here oor hulle ook en oor jou gesin en jy's welkom om enige tyd nog 'n getuienis te kom deel. Baie dankie. Ek sal graag wil en ek moet sê my man het net so groot getuies. En he's on the hook, nee. So jy moet vir hom sê hy moet kom. Baie dankie en baie dankie vir die geleentheid. Dit is altyd lekker om net die wonderwerke van die Here te kan verkondig. Baie dankie. Wonderlik. Baie dankie. Dankie. Getuig die podcast is gebore uit seer. Maar hy is hier om jou storie te hoor. En daarom nooi ek jou uit. As jy jou storie wil kom deel met ons. As jy jou storie, jou getuienis wil laat opneem, nooi ek jou uit. Kontak ons. Ons inligting sal beskikbaar wees op ons sosiale media. Kontak ons. Ons wil graag met jou gesels, ons wil graag jou storie opneem, sodat dit ook uit kan gaan en op die ore kan val wat God bepaal. Ons sien uit om jou storie te hoor.